Jood was in die eerste eeu, was daar twee dinge wat jy nooit sou gedoen het nie. Jy sou nooit 'n beeld maak van God nie en jy sou beslis nooit 'n mens aanbid nie. Welkom by die Sepcast, die plek waar ons ons geliefde stories op hulle koppe draai, waar ons kyk na wat die geskiedenis dalk oorgesien het en waar ons nuut ontdek en saam groei. En tog staan daar op 'n berg in Galilea 'n groep Joodse jongmanne en hulle kniel voor 'n mens. 'n Man wat hulle geken het, wat saam met hulle geëet het, gestap en gelag het, wat hulle dood gesien het. En nou staan hy daar, lewend, en hulle aanbid hom. Nou hierdie was nie bygelowige mense nie. Hulle was nie weirdos nie. Hulle het getwyfel. Matteus sê dit self, en sommige het getwyfel. Hulle het nie net alles gesluk nie, maar in daardie oomblik toe Jesus voor hulle staan, vlees en bloed, maar ook iets meer, toe breek iets oop in hulle. Hier is iemand wat meer is as 'n leraar, meer as 'n profeet, meer as 'n redder. Hier is iemand wat aanbidding waardig is. En wat doen Jesus? Hy keer hulle nie. Hy sê nie, staan op, ek's maar net Jesus van Nasaret nie. Nee, hy aanvaar dit. En toe sê hy, alle mag in die hemel en op die aarde is aan my gegee. Dis nie net 'n stelling nie, dis 'n koninklike proklamasie. Niemand praat so as hulle net 'n geestelike mentor is nie. Dis hoe konings praat, dis hoe God praat. Ons aanbid baie dinge, geld, sekuriteit, ons eie sukses. En is maklik om vir Jesus 'n plek in daardie pantheon te gee, as helper of gids van my eie koninklike lewe. Maar Jesus vra nie 'n plek nie. Hy neem die troon. Hy is nie daar vir jou gemak nie. Hy is daar vir jou oorgawe. Die ou spreekwoord sê mos, you become what you worship. As jy geld aanbid, word jy gierig. As jy status aanbid, word jy leeg. Maar as jy die koning aanbid, dan verander jy. Jy begin leef soos hy. Jy begin sien soos hy. Jy begin lief hê soos hy. Want in die eindelike oomblik, wanneer die hele wêreld buig, sal niemand wonder of hy dit werd is nie. Hulle sal weet, Jesus is koning en ons was uitgenooi om dit voor die tyd al te sien. Tot môre, mooi loop.